Julle, dis nou die current situation hier in Stompneus Bay, die mense wat stryk. Stryk nog altyd, hulle stryk nou langs die pad om wat te bereik. Laas het hulle binne in die pad gestryk. En toe het die polisie vir hulle laat clear maak hier. Maar nou stryk hulle nou langs die pad. Hulle stryk, ek weet nie, het gaan dit oor behuising of wat nie, ek weet self nie. Gooi tog. Maar at least kom ek in die skool toe gaan vandag. Dis die current situation in St. Helena Bay. Hi. Ek weet nie, het gaan maar 'n ander man wat hier in Stompneus Bay bly het vir my gesê het gaan oor behuising. Hi. Maar nou, ek verstaan die mense se struggle en ons almal deserve a better living. Maar at least trek hulle nou langs die pad en nie in die pad en my kinders kon skool toe gaan vandag. So ja. Guys. Ek sê daai mense gaan dink die water is reg. Ek sien ek bly hier in Shelley Point, maar ek sê ek is ook 'n colored en ek verstaan die struggle. Waar die mense gaan, die struggle is real, ja. Nou, daar's baie mense wat vra, maar hoekom stryk die mense? Hoekom gaan stryk hulle nie daar by die mense wat nie vir hulle hoor en hy nie? Maar nou sê vir my vrou, hoekom stryk julle? Gaan dit oor behuising? Dat is 'n fabrieksaak. Oor die fabrieksaak. Ja. Hy sleep op daar. Maar ek is net bly julle maak hierdie pad toe nie, want anders dan kon my kinders weer nie skool toe gegaan het. Nee, kon nie kan nie skool toe gaan. Ja, want hulle kon vir 3 dae toe kon hulle laas nie skool toe gaan nie, want die pad is toe. Maar ek sien nou. Ja. Ah, dis 'n fabrieksaak, kan kan maar skool toe gaan. As dit nie was ja, die visfabriek. Sy sê, Ah. o, en Lengwel sê ek hulle ook mos oor die visfabriek. Lucky Star. Lucky Star, ja. Wat die koste betaal, jy wil alles so goed wegvat. Ons voordele. Lucky Star wil julle se voordele wegvat. Wegvat, ja. Ja, nee, as die reg waarvoor julle veg nie is wrong, is verkeerd. Ons almal werk om 'n broodjie op ons tafel te sit. Om mense se Hulle was by die huis so sonder betaal. Ah, want en dan sit hulle met almal hy geld. Ja, hulle sit met die Nee, is reg. Hulle ook by die land toe gaan.